Ons reis voort vandaag met Handelinge en nadat ons draai gemaakt het in Handelinge 16, waar Paulus in Filippi die groot Macedonische stad opgetreed en ons beleef het hoe hy daar in die tronk is, het Paulus verder gerei, verder gereis en het hy gekom door Amphipolis het hy gereis en toe in Thessalonica aangekom. Ek onthou toe ons daar in Amphipolis omgeving geloop het, daar is vandag nog so groot leeuw te sien. Amphipolis was so teen een heuwel gewees en een geweldige uitsig so oor die daar hele streek. Vandaar af kom Paulus in die hoofdcentrum, die hoofdstad van Macedonië, die Romeinse provincie Macedonië, genaamd Thessalonica. En dan word daar verteld dat hy vir 3 sabbate het hy daar met die jode in die synagoge gaan redeneer. Nou, dit wil vir ons lyk, alhoewel party mense daarover verskil, dat Paulus dus rofweg so 3,5 weke ongeveer in Thessalonica was, want Lukas geef ons die tydsaanduiding 3 sabbate, en dat hy daar die skrif uitgelê het. Nou, as een mens Paulus' briewe lees, as jy nou van Handelinge na sy briewe toe gaan, dan skryf hy briewe aan die Macedoniese gemeentes van Thessalonica en Filippi, die Filippense brief en die Thessalonicense briewe. En as jy nou sy Korintiërbriewe lees, dan vertel Paulus vir die Korintiërs dat die Macedoniese Christen een voortreffelike gelowiges is. En jy lei dit ook af as jy lees die Filippense brief en die Thessalonicense briewe lees, dat hierdie gemeente op die roete gebly het van Christus. Dat hulle die evangelie hulle eie gemaakt het onder baie moeilike omstandighede. Trouwens, ek het al een paar keer, as ek die eerste Thessalonicense brief behandel, het ek vir mense hierdie Handelinge 17 tekst geneem, en dan vertel dat Paulus 3 sabbate preek, en dan moet hy alweer pad gee. Ons lees juist, dat hy die skrif uitgelê het, dat hy vir 3 weke gepreek het, en toe is daar alweer een oproer teen hom. Klomp van die Joodse mense het mense opgesweep, Jason, een van die bekeerlinge, is voor die stadsbestuur gebring, en dan is hulle, Paulus hulle, dan moest dan uit die stad pad gee. En dan is die vraag altyd, wat preek jy in 3 weke, om een gemeente wat so lewenskragtig is, op die been te bring, dat jy later, as hy daar in Athene is, die eerste Thessalonicense brief aan hulle kan skryf. Wel, in sy brief deel hy dit, en ons is nie nou bezig met 1 Thessalonicense nie, maar gaan loer een bykie in daar by 1 Thessalonicense 1 vers 3 en 4. Dan sien jy Paulus praat oor geloof, hoop en liefde. Nou, hy noem het nie net soos wat hy dit in 1 Korintiërs 13 noem nie, maar hy verwys dat hy die Here dankie sê oor hulle toegewyde hoop en geloof en hulle harde inspanning vir die liefde van die Here. So hy het geloof, hoop en liefde gepreek, en dan het ons 'n kort geloofsbelijdenis, die eerste geloofsbelijdenis van die Nuwe Testament, daar in 1 Thessalonicense 1 vers 9 en 10, waar Paulus sê hoe die Nison bereik het, en dat allemaal in die wereld praat oor hoe die Thessalonicense hulle van die afgode na die levende God bekeer het. Dit is hy wat sy kind Jesus uit die dood opgewek het, en wat ons sal red van die oordeel wat kom. Dis 'n geloofsbelijdenis, al klink het nie soos in hierdie, hoe sê die Hollanders, bullet points, ek glo, ek glo, ek glo, soos wat die typiese geloofsbelijdenis is nie. Maar ons hoor in Handelinge 17, wat het Paulus in Thessalonica gepreek. Hy het die skrif uitgelê, Handelinge 17 vers 3, en aangetoon dat die Christus, die Messias, moet ly en opstaan uit die dood, en nou sê hy, hier die Messias, is die Christus. Jesus is hier die Messias. Hy is die Christus. Jesus Christus
het gelei en opgestaan uit die dood. Dis die hartklop van die vroeë kerk se evangelie. Dis die hartklop van vandag se evangelie. As jy vir my sou vra waarop staan en val die evangelie, op hierdie woorde. Christus het gelei, hy het opgestaan uit die dood, hy is die Here. Klomp mense kom tot bekering, vers 4. Ook godvreesende Grieke en 'n aantal vooraanstaande vroue van die hoër adellikes amper daar in Thessalonika. Dan raak die mense afgunstig, daar's 'n oproer. Jason, by wie Paulus gebly het, word gearresteer of voor die stadsbestuur gebring. En dan is daar 'n interessante aanklag. Vir my een van die mooiste aanklagte van die Nuwe Testament. Hulle sê hierdie mense bring die bewoonde wêreld in oproer. Die Griekse woord wat hier vir die bewoonde wêreld gebruik word, oikoumene, die plek waar almal bly, word as te ware kop onderste bo gedraai. Een van die vertalings gee dit reg in Engels weer, they turn the world upside down. Nou is bo onder en onder bo en onderste bo, waar dit ook al is. Maar dis waar die vroeë kerk is, is niks dieselfde nie. Dis soos om in 'n nuwe wêreld in te loop. Dis wat vir my so aangrypend is van Handelinge. Dit is nie vervelig nie. Dit is nie wat wat ek dikwels beleef in die kerk van ons dag en waarna ek ook maar aandadig is dat die kerk voldoen aan drie V's nie. Val, voorspelbaar en vervelig. Kerkdienste is so groot. Wanneer laas het iemand vir jou gesê as jy vir hulle vra, wat is een van die beslissende oomblikke van jou lewe? Dan het hulle gesê, dit is toe ek in 'n kerk was, toe ek die Here se woord gehoor het. Min mense beskou dit as soos die Hollanders sou sê, mind-boggling. Dit is so vervelig, jy kan deur 'n kerkdiens slaap en niks hoorkom nie. Dit is so vervelig, jy kan eintlik al vooruit voorspel dikwels hoe gaan baie dienste wees. En ek sê nie, dit moet elke keer anderster wees nie, hoor my reg. Ek praat oor die krag van die evangelie, wat elke keer anderster mense moet ruk. Dieselfde boodskap, maar wat die wêreld kop onderste bo draai. Wat so vars, so uitdagend, so in jou gesig is. Maar as die evangelie maar net information in, information out is. En as het jou nie meer laat dink nie. As die evangelie maar net jou rustig moet hou. Hoe het iemand vir my eendag gesê, toe ek by 'n sekere gemeente gepreek het, toe sê hy, paar mense was ongemaklik. Hulle het gevoel ek het hulle rus kom versteur. Sê ek, Stefan het dit nie gedoen nie, hopelik die evangelie van Christus. Sê as ek weer kom het hy gevra, moet ek toch nou net nie dit so ongemaklik maak vir die mense. Sê ek, Stefan maak het vir niemand ongemaklik nie, maar wanneer die Here my uitdaag en die wêreld onderste bo draai, dan is die evangelie op die snykant. Dan slaap jy nie daardeur nie. Goed, in elk geval, ek hoor dit nog verder, die aanklag teen Paulus, hulle was ook, hulle handel in stryd met die keiserse wette. Hulle sê dat daar 'n ander koning is, Christus die Here. Nou, die Romeinse keisers het 'n soort ideologie gehad wat hulle reg oor die Romeinse Ryk gebring het, wat bekend gestaan het as die Pax Romana, die vrede van Rome. En enig iets wat die keisers bedreig het, was eintlik 'n bedreiging vir die ideologie. En dit is nou precies die beskuldiging teen Paulus hulle. Hulle bedreig in 'n sekere sin die Pax Romana. Hulle bring 'n ander here en daar's net een keiser, Caesar Kyrios, was daar selfs gesê, die keiser is heer. Paulus sê, Christus Kyrios. Christus het ons gered. Jesus Kyrios. Dit word later aan eie name Jesus Christus by Paulus se briewe, maar eintlik is dit Jesus is Christus en die Christus is Jesus. Soos wat hy eintlik 'n bietjie vroeër sê, die Messias is Jesus, die Messias is Christus. En veral die feit dat die vroeë kerk gesê het van opstanding uit die dood en dat daar 'n nuwe koninkryk aanbreek, was nie vir die Romeine goeie nuus nie.
Dit was vir hulle evangelie wat hulle bekommer het, want die Romeine, die keizers, bring goeie nuus, bring vrede, en hulle ryk gaan vir altyd bly. En nou kom Paulus en hy sê, Jesus is die Here, Jesus is die Christus, Jesus is die Koning, en hy gaan vir altyd regeer. En daarom moet hulle vlug. En uiteindelik vlug hulle deur Berea, nogal een mooie stad, ek het al een keer daar so deurgegaan, daar is nie meer baie oor van die Nieuwe Testamentiese wereld nie, maar nog steeds een interessante Griekse dorpie. En daar het Paulus ook gaan preek, en daar het baie mense tot geloof gekom, en dan kom maar weer het klomp Jode van Thessalonica af, met Paulus hulle pad gee uit Berea, en so kom hulle dan so al langs die kus af, tot in die groot centrum Athene. En dan lees ons van Paulus' optrede, so baie bekende deels, van die bekendste dele in die hele handelinge, is Paulus' optrede in Athene. Baie geskryf, baie oor gepreek, seker omdat Athene so vir honderde jare alreeds teen hierdie tyd, een van die groot kultuursentrums van die antieke wereld was. Ja, die ster van Athene het al verskiet, het was nie meer die groot Athena van die filosowe, die Platus en die Sokrates en die groot ouwens en Aristotelese mense nie. Maar nogtans een baie belangrike stad in die tyd van die Nieuwe Testament. Rome was die hoofdcentrum, maar allemaal het Athene gerespekteer vanwe die roemryke geschiedenis. En so is dit dan nou dat Paulus elke dag daar in die synagoge in Athene met die Jode gaan praat het, en so op die stadsplein het hy gesien, daar sit al die mense. En vooral twee groot filosofiese strominge lees ek van, die Epikureërs en die Stoïsyne, vers 18. Al twee filosofieën wat in hierdie tyd, as Paulus daar is, en ons weet hierna syne handelinge toe gaan, ons is nou so rofweg rondom die jaar 50-51 na Christus, want Paulus' eerste sending reis rondom 48, en dan as hy uiteindelik in Korinthe aankom, voor Gallio verskyn, kan ons het so rofweg dateer rondom 51 na Christus, en nou, ten hierdie tyd is die filosofie van die Epikureërs en die Stoïsyne al 300 plus jaar oud. Epikurus en Zeno, die twee stichters van hierdie filosofie, is allemaal hier rondom 340 voor Christus, 326 voor Christus, het hierdie twee filosofie, het hulle stichters opgetree. Breedweg het die Epikureërs geglo in hedonisme, maar nie in, jy doen maar net wat jy wil nie, maar in een soort vryheid, wat jou losmaak om te lewe soos jy wil, eintlik maar, nie soos jy wil regtig nie, maar dat die gode het hulle eie manier van lewe, en ons, en is eintlik een vryheid van die verstand, wat jy ook vry maak om mens te wees. En die Stoïsyne, so, ook weer kompleks om dit in een sin saam te vat, omdat dit ook een ou filosofie is wat oor 800-900 jaar lang bestaan het, maar Stoïsyne het geglo dat alles deursuur is met logos, met een soort krag wat alles by mekaar hou, een onpersoonlike beheer wat die hele wereld by mekaar hou, en wat sulke kettingskakels maak tussen alles van oorsaak en gevolg, en dat alles deur hierdie onpersoonlike krag, hierdie logos veroorsaak word. En die Stoïsyne was baie ethiese ouens, wat gesê het, jy moet baie streng lewe en nauwgeset integriteit hê, maar uiteindelik skakel alles in so'n oorsaak gevolgsysteem wat beheer word deur logos. Goed. En nou loop hulle vir Paulus raak. Hulle het gehoor hy praat. En hulle noem hom in Griekse spermatologos, een praaikiesmaker, hoe wat somme net praat. En hulle beskuldig om dat hy ander gode se boodskap bring, wat nogal een ernstige aanklag is, op die oor van een typiese Griek. En dis omdat hy gesê het, Jesus het uit die dood opgestaan. En dit val toe nou maar baie vreemd op hulle oore, en hulle sê, hulle wil hierdie praaikiesmaker hoor. Hulle nooi hom na die Areopagus toe,
So dit was een soort van een publieke spasie, daaronder die huidige Akropolis, van Marsheuvel af, kan jy so daarna toe gekyk het, miskien op hierdie plek waar die Stoïsyne vergader het gewoonlik, waar hulle hulle filosofie daar bespreek het, daar moet Paulus nou eindelijk kom en moet hierdie manne praat, hulle wil weet wat het beteken. En nou vertel Lukas vir ons in vers 21 dat hulle maar redelijk verveeld met die lewe was hierdie ouens. Hulle was altyd op soek na iets niets. En iets niets het ook net so lang gehou, dan sy aandagspan af. Klink maar soos vandag se, ons allemaal se digitaliteit generaties. Ons concentratiespan is net so lang. Maar soek ons alweer the second something new. Ek is verveeld, ek het dit gekyk, wat is volgende? I want it all and I want it now, die ding was al by die ou klomp filosofe. Paulus het toe daar in die Areopagus gaan staan, vers 22, hy sê, hy sien hier die ouens as godsdienstig, en dan sy bekende woorde van die, dat hy plekke gekry het waar daar geskryf is in 'n altaar, aan 'n onbekende God. Nou dit fascineer die geleerde ouens baie, daar is sulke inskripsies al gevind, voor Christus en soan wat verwys op ander plekke na 'n onbekende God. Jy moet onthou, ja, die ouens, die Grieke het baie gode gehad. Die hele Olympus was vol van die ouspul mannelike en vroulike gode. En soos wat die Grieke uitgebrei het reg oor die wêreld deur Alexander die Grote en sy opvolger generaals, is hulle bekend gestel aan nuwe gode en godinne en het hulle geassimileer. Gode van Egypte, gode van Persië, die Mithras kultus, Isis en Osiris daai uit Egypte, het allemaal ingesluit in die hele galerij van gode en godinne. Daar was altyd plek vir nog een god en een godin. Dit was soos 'n taxi, laai nog iemand in. En nou, daarom het hulle selfs vir 'n onbekende god, in geval ek iemand gemis het, het die ou Grieke geglo. Paulus sê, hy wil vertel van hierdie god. En nou begin hy God vertel op 'n aangrypende manier wat aan die een kant nie die Grieke en die hoorders net wil uitsluit nie. Maar mens moet mooi hoor, Paulus is nie hier besig om kompromie te maak nie. Hy sê nie maar anything goes nie. Hy sê nie maar ag die ander godsdienste is ook maar reg nie. Hy is egter nie hard veroordelend op hulle nie. Hy kom nie en sê pay away, julle is verkeerd en ek is reg nie, want dit is toch nie hoe een mens met die lewe omgaan nie, maar wat hy wel doen, hy sê, kom ek begin positief, kom nie en sê wat is verkeerd daar nie, kom ek begin en vertel eers van die regte God. En dis my nogal belangrik, want ons is in 'n post-christelike wêreld, ons moet ook baie keer by wyse van spreek op die Areopagus wees, jy en ek, tussen nie christene. En hoe praat ons in so 'n wêreld oor ons geloof? Wel, hy begin deur positief oor God te praat. Vers 24, God wat die wêreld gemaak het, is die Here van die hemel en aarde. Goed, so, dis die groot, die onsienlike God. Hy bly nie in tempels nie. Nou, in Joodse tradisie is die tempel nie die plek waar God bly nie. Maar in Grieks-Romeinse traditie, een tempel sonder een standbeeld van een God, is eintlik godloos, as jy verstaan. Hulle het geglo dat hy tempel, die God trek eers na die tempel in, as daar een standbeeld is. Athena, wat daar die groot tempel, die bekende tempel daar in Athene, tot vandag toe daar bo op die berg, die Akropolis, waar die godin Athena, die beskermgodin ook daar van die stad, aanbid is. Toe haar standbeeld, haar roemryke standbeeld, daar in die stad ingebring is. Maar ek het hier ergens 'n boek, ek moes jou eintlik gewys het. Ek sal hom volgende keer vir jou wys, van hoe daai standbeeld gelyk het, daar op die Akropolis. Ek weet, hy staan nou onder, maar as ek hom nou gaan soek, en ek wil ook nie nou die video afsit nie, want dan gaan ek my gedagte verloor. Nee, ek sien hom nie so vannag nie. Maar, in elk geval, daai roemryke standbeeld van die godin Athena, eers wanneer sy in die tempel is, dan is die God in die tempel. Nou kom Paulus en hy sê, ons God, die ware God, bly nie in die tempel nie. So daar onmiddellik sê die Grieke, wat? So jy het nie, ons wil julle God sien, want die God bly eintlik in die standbeeld, was eintlik die stereotype.
maar God bly nie daar nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom moet versorg nie, sê Paulus. Dis wat jou priesters nou maar gedoen het. Ons weet hulle daar allerlei of die offers was as te ware, partykeer kos aan die gode. En hulle het blomme daar neergesit en allerlei maniere en hulle was eintlik besig om so die gode te versorg in sekere sin. Die ware God gee lewe aan alles en almal. Vers 26, hy het alle nasies gemaak. Hy het hulle oor die aarde laat woon. Nou hierdie tekst word partykeer misverstaan. Hy het besluit hoe lank, waar en hoe. Paulus is nie besig om te sê God het doelbewus mense daar gesit en daar gesit en daar gesit as 'n punt op sigself nie. Hy sê net God het die hele wêreld geskep en hy en waarskynlik lê in Paulus se agterkop die hele Genesis verhaal tot by Genesis 11 van die mensdom. En hy het hulle gemaak om na hom te soek. Al moes hulle ook rondtas. Nou dit is miskien wat die ou groot kerkvader Augustinus gesê het, dat God het 'n holte in ons hart gemaak, wat daar bly totdat God dit self gevul het. Dat daar in mense ook hierdie soeke na God is. Al is ons partykeer beter met vlug, as met soek na God. Vra vir Adam en Eva, ons kruip beter weg vir God, as wat ons na hom soek. Maar is daar hierdie diep hinkering na die bonatuurlike na God in alle menselike kulture. Daarom sal so baie godsdienste, want godsdienst is die soeke na God. God het hulle gemaak om hom te soek, vers 27, hom moes hulle ook rondtas, en hy is nie ver van ons af nie. Maar die punt is, ouens kry hom net nie. Hulle maak beelde en afbeeldings, as jy nou Paulus in Romeine 1 lees, want baie ouens sê, wat Paulus hier preek, bots met Romeine 1, het lyk nie so nie. In Romeine 1 sê Paulus ook, wat God het homself bekend gestel, wat mense moes weet, het hy nou aan mense geopenbaar. En sê Paulus in Romeine 1, daar vanaf vers 17, waar hy sê, God is so kwaad, want hy het sy vingerafdruk in die natuur gesien, wat mense van hom behoort te weet, en toe gaan mense en hulle maak hulle eie gode. Hulle draai hulle rug op God. Daarom sê Paulus in Romeine 3, 1-3 keer, God het mense oorgegee aan hulself, want wat hulle behoort te weet van God was binnen hulle bereik. Hier sê dit ook op die Areopagus, God is nie ver van mense af nie. En dan haal hy vir Aratus aan, een Griekse dichter, daai die 4de eeuw voor Christus. Nou een dag sê hy ou vir my, ja, een of ander ou wat ek aanhaal, is nie een Christen nie. Ek sê, ja, maar Paulus toch nie Christen aangehaal. Hy sê, hy sou nie. Ek sê, ja, maar gelees net sy toespraak op die Areopagus. Hy haal een Griekse dichter aan. Hy haal vir Aratus aan, hy haal Epimenides aan, hy haal in Titus haal hy ook nog ouwens aan. Jy moet so bang wees vir een nie-christelike boek nie. You're not guilty by association. Paulus sê nie, hy stem met alles saam nie, maar die een punt wat Aratus gemaak het, is vir hom waar. Ons stam ook van hom af, het Aratus gesê. So Paulus erken dat selfs al is dit 'n heiden, wat nie eers 'n idee het wie God is nie, kan ek daar die punt wat hy gemaak het, ons stam van God af, kan ek nou gaan haal daar en die ware betekenis gee. So hy sê nie, julle filosowe en julle digters is net per se verkeerd nie. Hy sê, ja, daai ou het 'n punt weet gehad, ons stam van God af. Maar dit beteken nie julle verstaan vir God nie, en daarmee kan ek julle help. Dis wat hy eintlik besig is om te preek. Ons, want deur hom lewe, beweeg en bestaan ons. As ons dan van God afstam, vers 29, moet ons nie dink dat hy gelyk is aan beelde van goud, silwer of klip nie. Dis blote menslike afbeeldings. So Paulus het, onthou jy, het in Athene rondgeloop, hy het al hulle tempels so gekyk, en hy het vir hulle gesê, ouwens, luister, jy kan nie God vasvang in 'n beeld nie, en God bly nie in beelde nie, ons stam dalk van hom af, maar verseker het Paulus, want hy skryf het in sy briewe, het hy
het hy Romeine en Kolossense en Efesiëse taal in sy agterkop. Ons is die beeld van God. Sy Romeine 5 gesprek van Adam, wat het verkeerd gekry het in die tweede Adam. Hierdie tweede Adam herstel, so as jy, waar sien jy Godse standbeelde? Jy sien het in mense, nie in tempels daar in Athene. Jy moet na mense kyk as jy God wil sien. Ons is na sy beeld geskapen. So al het julle godsdienst en julle filosofe en julle denkers ietsie gesnap van God, is het nie genoeg om te red nie. God het echter hierdie tye vers 30 van onkunde oorgesien, maar nou roep hy julle op om julle te bekeer. En dis wat hy in die Romeine brief ook sê. God het sy vingerafdrukke, sy voetspore lê in die skepping. En dis genoeg om vir jou te sê, daar is 'n God. As jy so in die skepping kyk. Maar toe gaan maak julle julle eie gode. Dis wat hy in Romeine sê, en hier sê dit ook op 'n sekere manier. Gaan lees asseblief Romeine 1 vers 16 tot 30. Dit wat God oor homself bekend gemaak het, was binne mense se bereik, sê Paulus in Romeine 1 vers 16 tot 18. Maar toe kies julle om dit te verdraai. God het ons na sy beeld gemaak, maar toe besluit ons, ons gaan nou God na ons beeld maak. Ons wou nie voor die ware God buig, wat ons na sy beeld gemaakt het nie. Ons soek 'n God, wat na ons beeld gemaakt is. En daarom moet julle julle bekeer. Ja, Paulus is sympathiek, maar hy koel nie die waarheid af nie. Hy sê, ouwens, dis mooi wat julle gedoen het. Julle was amper daar, maar julle moet julle bekeer. Want hy het die dag bepaal, vers 31, waarop hy regverdig oor die wereld oordeel deur 'n man wat hy uitgekies het. As bewys daarvan het hy my die dood laat opstaan. Dis die evangelie, glo in Jesus Christus. En toe lag hulle hom uit, sê hulle vir hom, ag, nonsens. Want Grieke het nie geglo nie, eindelijk in die opstanding van die dood, 'n liggaamlike opstanding nie. O, hulle het geglo van spoke wat daar oor die rivier Styx uit Hades kom. Hulle het geweet van geeste en fantome, phantoms en onderwêreld verskynings, maar liggaamlike opstanding uit die dood, 'n ware mens. Toch het daar 'n paar mense tot bekering gekom. Ons hoor daarvan vers 3:34, soos Dionysius, 'n lid van die Areopagus, en 'n vrou met die naam Damaris. Lukas doen moeite om vir ons elke keer name te noem. Jason in Thessalonica, wat tot bekering gekom het. Nou is tot Dionysius, wat tot bekering gekom het. Lydia in Handelinge 16 in Filippi, die tronkbewaarder. En nou skuif Paulus Korinthe toe. Die hoofstad van die Romeinse provinsie Achaia. Korinthe is so klein, as jy nou op die kaart weer kyk, lê so met twee havens weerskante. Ek weet nie of jy al by Korinthe was nie, maar ons het vir die ons altyd die Korinthiese kanaal gaan wys daar by Korinthe as ek daar kom. Die Korinthiese kanaal is so tussen hierdie twee havens het Napoleon dit oopgegrawe. Die twee havens, Legaion en Kengree, want Korinthe, die bote moes so omvaar, en toe hulle hierdie kanaal uit die so uitstulping, en dan het hulle die kanaal hier deur gegrawe. Die ou keisers wou dit al doen, maar hulle kon nie. Baie keer is bote letterlik oor die land gesleep, ligter bote deur slawe. Maar daar was hierdie twee havens, Legaion en Kengree. Ons weet van Febe in Romeine 16 vers 1 en 2, wat die leier was van die huiskerk in Kengree. So daar het Paulus aan wal gegaan, by een van die havens, daar ook 'n gemeente geplant, en nou kom hy in die stad Korinthe. Dis die hoofstad van die Romeinse provinsie. Ons was in Macedonië, die hoofstad van daai provinsie, Thessalonica, was in Athene, nou is ons in Kengree, Korinthe die hoofstad, baie belangrike stad. Die twee havens, groot handelsstad, kosmopolitaans,
Maar wat die stad vooral belangrijk gemaakt het, was sy spele, die Isthmiese spele wat daar nabij plaasgevind het. Die antieke wereld het 4 groot speles gehad. Jy ken die belangrijkste, Olympische spele. Dan was daar ook die Nemeaanse spele wat in Nemea plaasgevind het. En dan was daar die Isthmiese spele by Korinthe. En dan was daar die spele by Delphi. Hierdie 4 was die groot speles waar atletiek, sport, drama, digkuns, toneelstukke plaasgevind het. Elke 2 jaar het die Isthmiese spele naby Korinthe plaasgevind. En dan het mense van reg oor die wereld opgedaag. Ek onthou ook een keer een studie gelees van die pryse wat die ouens gekry het wat gewen het by van hierdie belangrikste speles. Hulle is dikwels in amforas olie betaal. Hulle was die celebrities, die helde. Dit was regtig groot bedrag in vandagse termen. So hulle was ook die groot helde van daardie tyd, die mense wat die van die competities gewen het. En verseker, want ons weet hier in Handelinge 18 word daar vertel dat Paulus ook vir 18 maanden in die stad Korinthe was. So het die hele rukkie daar geblei. Nou vestig Paulus so rukkie in die stad. So hy kon een goeie bediening op die been bring, hy kon sy eie besigheid goed ontwikkel, ek sê nou daar oor iets. Maar hy het in hierdie 18 maanden verseker die Isthmiese spele bygewoon. In 1 Korintiërs 9 onthou jy, vers 24 tot 27, hoop ek onthou nou reg, vertel hy dat een Christen nie soos een bokser is wat misslaan nie, of soos een atleet wat sleg hardloop nie. Elke hou moet een voltreffer wees, jou oog moet op die wendpaal wees. En dis typiese beelde van die Isthmiese spele wat hy optel. So Paulus was een besoeker sekerlik daar, so ons sien in Athene ken hy vir Aratus, in Korinthe woon hy die spele by, hy is verseker misverstaan daar in 1 Korintiërs 5, toe ouens vir hom gesê, Paulus, maar jy het skree, ons moet uit die wereld onttrek, sê nee, dis nie wat ek bedoel het nie, ek het net bedoel, jylle moet nie soos die wereld lewe nie, 2 Korintiërs 6 vers 14, moet nie in hulle juk trek nie, beteken nie, vermy hulle nie. Iemand nou die dag van my gesê, hy kan nie, sal moet nie Christen bezigheid doen nie. Ek sê, meneer, maar dan moet jy maar uit bezigheid uitgaan. Want met wie gaan jy dan bezigheid doen? Het is maar wat die fariseers gedoen het, net met mede fariseers. Wat Paulus bedoel is, moet nie hulle, as hulle skelm is, bezigheidsbeginsels oorneem nie. Maar hoe anders gaan ons nou invloed in die wereld hê? Hy sê net, moet nie soos hulle lewe nie. As Paulus sê, sonder julle af, moet nie die tempel van Satan in julle midde heen, dan bedoel hy lewe heilig, jy is Godse tempel. So Paulus was in die wereld, maar nie van die wereld. Hy het daar op die paviljoen gesit, hy het die dramas gelees, hy was geïnformeerd. Dis hoe jy in die wereld is, jy vermy nie die wereld nie. Jy gaan bly nie in een geestelike banker daar een kant nie. Jy is nie die hele tyd bezig om die wereld te bereik nie. Ek sê altyd, iemand het een dag vir my gesê, ek moet hulle help, hulle gemeente, hoe hulle die wereld kan bereik. Sê ek, op wat een planeet bly julle, dan sal ek vir julle die aardse koördinate gee, dan kom julle. Maar jy kan nie iets bereik as jy daar is nie. Ek kan nie my huis bereik as ek nou hier in my huis staan nie. Jy leef in die wereld. Kerk is nie door een kant op die heuwel nie. Kerk is veronderstel om in die wereld te wees. Deel van die wereld te wees. Sonder om die wereldse hart te hee. Ons het die hart van Christus, ons is die aroma van Christus in die wereld. Daarom, as Paulus in Korinthe kom, eerste ding wat hy doen, hy begin besigheid doen. Ons hoor van Aquila en Priscilla, Handelinge 18 vers 1 en 2, wat uit Italië daar aangekom het, toe keizer Claudius Jode daar laat gaan het. Nou, dit is interessante ding, keizer Claudius het ek al vertel, hy is keizer vanaf 41 tot 54 na Christus. En hy het die edik uitgevaardig. Daar was een soort opstand waarvan Suetonius, een Joodse, Grieks, nee, skies, probeer weer een Romeinse filosoof vertel. Een sekere Christos het een soort moeilikheid veroorzaak en ons vermoed vandag, dis verwysing na Christus. Jode is vir een ruk uit Rome uitverban.
en Priscilla en Aquila, of Prisca, haar verkorte naam. Hulle het toe moes pad gee. Hulle is ook Paulus' helpers later in Efese, en ons kry gereeld in Paulus' briewe ook verwysings. In sy groete, in die Romeine brief, stuur hy groete aan Priscilla en Aquila. So hulle was twee baie naby mense. Feit dat Priscilla eerste genoem word, is vir ons interessant. Gewoonlik noem jy altyd 'n man eerste in die antieke wêreld. Dit sê vir ons Paulus stuur hom nie na die konvensie nie. En tweedens sê dit vir ons vroue was in die Nuwe Testamentiese kerk leiers. Sê as jy later 'n vroeë kerk wat sê vrouens mag nie dit en dat nie. Ja, moet ook toch nie uit Paulus eerste Timoteus brief waar hy sê 'n vrou moet stil bly in die erediens, die Nuwe Testamentiese vertaling, die Afrikaanse vertaling so maklik glo nie, want hulle het dit ingelees in die teks, in die gemeente, dit staan nie in die Grieks nie. En Paulus praat die hele tyd meer fout, en dan slaan hy oor, dan sê hy, 'n vrou moet stil bly, 'n vrou moet met 'n man praat, en dan gaan hy oor weer na meer fout. So hy verwys na een vrou, wat moeilikheid gemaak het, en hy stuur vir Timoteus daar na Efese toe, en sê, gaan sê vir daai vrou, sy moet stil bly totdat sy die skrif verstaan en sy moet kinders hê, dan sal sy dalk beter prioriteit in haar lewe hê. Maar hy sê ook maar vir mans, hulle moet stil bly as hulle nie weet wat hulle doen nie. 1 Korintiërs 14. So Paulus is nie besig om vroue per se te mylband nie. Hy is besig om 'n vrou, wat hy gebruik, en niemand lees dit ooit raak nie. Gedorie waar ek sê nou die dag weer vir iemand wat vir my sê, het staan in die Bybel, vroue mag nie onderrig nie. Ek sê, nee meneer, jy het nie die teks gelees nie, dis enkel fout 'n vrou. Paulus praat meer fout, en dan 1 Timoteus 2, sê dit, sê, en skakel hy oor, en sê, 'n vrou moet stil bly, sy moet na 'n man luister. Want is 'n vrou wat moeilikheid maak. En hy het dit maar vir mans ook gesê, en is 'n typiese rabbynse beginsel, totdat jy nie 'n leermeester is nie, moet jy die goeie musikale noot hou en stil bly. Soos 'n vriend van my altyd sê, shara. Bly stil, hold it back, soos die Hollanders, excuse. Maar jy moet, maar hier is vroue leiers in die kerk, en in Handelinge 19 gaan ons sien, is Priscilla besig om onderrig te gee. Maar ons het hierdie idee van prediking, as jy staan ergens op 'n houtboks op 'n Sondag, Nuwe Testament ken dit nie. Sien my skuld, ouens sê nou dag vir my, joh, maar ek het hulle geskok, ek sê nee, julle het net die Nuwe Testament verkeerd gelees. Hulle het nie eredienste gehad en kansels gehad nie. Hulle het in huise gepreek. Paulus gaan ons sien volgende keer, het tiranne se saal gehuur. Dit was nie 'n formalistiese ding nie, hulle was 'n huiskerk. Ek sal daaroor iets sê later. Maar nou is hy saam met hierdie egpaar en hulle begin tente maak. Nou, Skenopoios, 'n tentmaker, is, ja wat het is, 'n tentmaker, maar ook 'n groter ambag. Kan selfs van bokvelle en so aan ander soort kledingstukke en implemente gemaak het. Paulus het saam met hulle ingetrek en begin werk. En ek onthou altyd soos daar in Korinthe loop, dalk was jy al daar, dan wys ek vir jou ons die klein winkeltjies wat mense so rondom die agora kan sien. En daar het Paulus en Priscilla en Aquila gewerk. En ek wil daarmee afsluit, dan kan ons volgende keer by Handelinge 18 aansluit. Maar dis my interessant, ons weet Paulus het in Efese, waar hy amper 3 jaar gebly het, en hier in Korinthe het hy gewerk, in die ander plekke nie. Hy vertel in Handelinge 20, as hy die ouderlinge groet, wat ons op volgende keer sal sien, daar op die eiland, daar by Milete, as hy die ouderlinge van Efese groet, dan sê hy, hy het hard gewerk met sy eie hande. Handelinge 20 vers 3:34, om nie 'n las op gelowiges te plaas. Die evangelie van Paulus was harde werk. Hy het in die dag gewerk, in die aande was daar nie lig nie, so wanneer het hy gepreek? Ja wel, ons weet in Handelinge 20, hy het in 'n huis, as daar al 'n gemeente is, waar hy dan fakkels gehad het, kon hy dan so 'n bietjie in die aande preek. Maar meeste van die tyd het jy maar in siesta tyd, hier tussen 12 en 2-3 uur in die middag, as die mense slaap, sal ons sien in Handelinge 19, het hy gepreek. Maar die vroeë kerk het begin op 'n deeltydse manier,
die apostel werk voltyds vir sy eie inkomste en sorg vir hom en vir sy helpers en dan preek hy die evangelie en dan maak het weer moeilikheid of nie. Wat een wonderlike reis, ons sien in Handelinge dat Paulus na Athene op een wonderlike manier pad langs met die slim ouwens gaan praat. Ons sien hoe in Thessalonica die waarheid onbevangen bekend maak en ons het aangesluit in Korinthe. Mag vandag sy reis ouwe nieuwe skatte uit al die Here se woord. Kom ons bid. Dankie Here dat ons saam met Paulus kon reis. Dankie Here dat hy soveel veld in u naam wen. Leer ons Here om saam met hom te sê, hier die Christus is Jesus en Jesus is die Christus en hy het opgestaan uit die dood. Gee dat ons hierdie evangelie mooi en krachtig sal uitlewe in Jesus se naam. Amen. Vrede, ons reis volgende keer verder.